Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week al by les 6, meer lesse van die meester onderwijzer. Ons geheeteks hierdie week is in Markus 10 vers 52. Die lesie gee hom vir ons in die nuwe Afrikaanse vertaling. Ek wil hom graag in die ou vertaling lees. Markus 10 vers 52. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelijk het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Markus 10 vers 52. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelijk het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Markus 10 vers 52. Ons sê baie welkom aan leraar Herman Sutherland, wat weer vandag saam met ons hierdie week se lesie gaan bespreek. Baie welkom leraar. Dankie, het is weer lekker om hier so te wees. Amen. Voordat ons enigszins verder gaan met die lesie, kom ons buig ons hoofde en ons vra net God se seën. Vader, baie dankie vir die voorreg om die lesie saam te bespreek en te studeer. Sal u ons asseblief hierin seën en help ons Vader, dat ons sal ag gee op die meester onderwyser se instruksies. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Wie onder ons was nog nooit skaam vir hom of haarself nie? Wie van het ons nog nooit iets gedoen wat pynlike herinneringe bring, as ons daaraan terugdink nie? Of ons laat ons koppe in skaamte laat sak, as ons daaraan dink dat iemand anders miskien moet weet? Dit sluit moontlik ons allemaal in, nie waar nie. Verbeel jou nou hoe het van Adam en Eva moes gewees het, nadat hulle die vrug van die verbode boom geëet het, of Jakob, toe sy vader bedrieg het, om hom te sien bo sy broer, sodat hy voor sy broer se woede moes vlug. Hoe het hy s'nachts geslaap? Of dink daaraan, as jy die vrou was, wat op heterdaad betrap is, met overspel. David het ook al hierdeur gegaan, en in Psalm 32 gee hy aangrypende wyse, 'n uitdrukking aan sy belydenis en hoe hy gevoel het. Dis een rede waarom die evangelie universeel is en Christus vir die hele mensdom gesterf het. Al is ons hoe verskillend van mekaar, is daar beslis een ding wat ons saambind, ons algemene sondigheid. Daarom moet Christen opvoeding ten doel hê om ons in die rigting van die enigste oplossing van ons haaglike toestand te stuur. En daarom gaan ons hierdie week kyk na ons enigste oplossing, ons leermeester. Leraar Herman, Sondag, in plaas van wegkruip. Dankie David. Ja, let sommer begin hierso met te sê ons moet lees Genesis 3 vers 1 tot 11. En dan vra die vraag, waarom sou God vir Adam vra, waar is jy? En nou natuurlik die verhaaltjie kan ons sien, daar so dat die sondeval was, en vers 1 sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld, wat die Heere God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vrou het die slang geantwoord, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom, wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Nou, ons het nou al 'n paar keer hierdie tekste gelees, en gekyk na dit, maar die keer val die klem, meer op daar waar God vir hulle gesê het, en hy sê, kom ons lees daarvan vers 9 af, toe roep die Heere God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Dis nou na die sondeval, na Eva van die vrug geëet het, en van man die vrug gegeet, en hy ook geëet het, en toe hoor hulle God tussen die bome van die tuin loop, en hy vra toe vir hulle, waar is jy? En hy antwoord, ek het u gereis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak, daarom het ek my verberg. En hy sê, wie het jou te kenne gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie?
So, daar is punte wat hier uitkom. Eerstens, in die typische verhaal van die sondeval, beskryf die verbode, baie mense hoor die beskrywing van hierdie verhaal as die verbode vrug as 'n appel. Maar dis nie wat die teksvers sê nie. Dit was slegs 'n vrugte, die vrugte van die boom. Die vrugtesoort is ook nie belangrik nie. Om van hierdie boom te eet was verbode, omdat die boom vir iets gestaan het. Dit het gestaan vir die versoeking om God een kant toe te skuif en te verklaar, ek kan my eie lewe bepaal. Is dit nie wat ons so baie in die gemeenskap ook hoor nie? Man is my lewe, ek sal doen daarmee wat ek wil. En dit is beslis wat hier gebeur het. Ek is my eie God, onthou, die slang het vir Eva gesê, jy kan soos 'n God wees. En na hy dit vir haar verklaar het, het sy gesê, toeskielik lyk die vrug aantreklik en of het lekker kan wees en om dit jou wysheid te kan gee. En dan die ander ding wat het verklaar het, ek het autoriteit oor die woord van God. En so waar toe die slang Adam en Eva kon ooreet om van die boomse vrugte te eet, het hulle lewenspad byster geraak. Toe hulle bewus word van Godse teenwoordigheid, nou toe ons gelees het, hy daar tussen die bome geloop, het hulle probeer om tussen die bome weg te kry. Dink, kyk na die mentaliteit van Adam en Eva. Hulle het verkeerd gedoen en toe dink hulle, hulle kan by 'n alwetende God van haar wegkruip. Hoe vreemd is dit, dat God vir Adam sou vra, waar is jy? God het tog sekerlik geweet waar hy was. Moontlik het die Here die vraag gevra, sodat Adam en Eva kon besef, wat hulle besig was om te doen, wegkruip. Juis as gevolg van wat hulle verkeerd gedoen het. Dus het hy hulle eintlik gehelp om die jammerlike gevolge van hulle dade raak te sien. En dis wat uitgekom het uit daardie, waar is jy? God het hulle gewys op wat hulle besig is om te doen. Nou hulle het toe vir ons gesê, ons moet Romeine 5 vers 11 ook gaan lees. 11 tot 19. Nou Romeine 5 vers 11 sê dit. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die God, in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur sonde die dood, so, net so, die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Want voor die wet was daar al sonde in die wêreld, maar sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie. Tog het die dood geheers van Adam tot op Moses, ook oor hulle wat nie gesondig het nie in die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Maar dit is met die misdaad nie soos met die genadegawe nie, want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van die een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword. En nie soos deur een wat gesondig het, is die gawe nie, want die oordeel wat uit een tot veroordeling, maar die genadegawe is uit baie misdade tot vryspraak. Want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het, deur die een veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdig maken van die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdiging stel. Nou hierso sê hulle waar Paulus talle kere dit wat Adam en Eden gedoen het direk verbind met wat Christus aan die kruis gedoen het, wat behoort ons te vertel van die wyse waarop Jesus Adam se verkeerde dade ongedaan gemaak het. 'N mens kan maklik redeneer dat die verlossingsplan God se reaksie op Adam en Eva se antwoord was. Maar hierdie verlossingsplan, as ons die Bybel bestudeer, was dit van
die voortijd af al daar. Dit was niet een plan B nie, maar die plan was al daar geweest, nog voor sonde ingetreed. In hulle skaamte en skuldgevoel oor hulle sonde, het hulle van God probeer wegkruip en God het gekom om hulle te verlos. Ons het elkeen op ons eie manier ook diezelfde gedoen en Jesus het gekom om ons te red. Daarom kan die vraag, waar is jy, ook vir elkeen van ons gevra word. Die vraag is dus eindelijk, waar is jy in jou sonde en skuld? In jou verhouding met Jesus en wat hy gedoen het om jou daarvan te verlos. So, daar die stukkie uit Romeine 5 wys vir ons, dat ten spyte van wat Adam in die begin gedoen het, is daar 'n ander ene, wat regverdig kom leef het, wat die perfekte lam was, en ons sondes van ons weggeneem het. Daaronder sê hulle, ongeag wat Christelike opvoeding insluit, waarom behoort dit ook die feit in te sluit, selfs te beklemtoon dat ons natuurlike toestand een is waar ons van God wil wegkruip en ons dan na Jesus rig as oplossing. Ek kan maar net dink, die sondige natuur van die mens wil altyd laat ons moet wegkruip van God. Maar dit bring ons ook na 'n verlosser toe wat die oplossing is. Ons is so dankbaar dat Jesus vir elkeen van ons sondes gesterf het. So daar is 'n oplossing. Maak nie saak hoe wat se sondige natuur en hoe diep ons in die gat is nie. God se arm is nie te kort om ons daar uit te red nie. David, na jou toe. Hierdie vraag hieronder, by Sondag, het my laat dink aan ateëste, wat glo dat, of sê dat hulle glo, daar is nie 'n God nie. En dit is basis maar net ook weer een weg hardloop van God af. Omdat die mens sondig is. Omdat hulle weet, en hier is een van die nommer 1 redes, hoekom mense ateëste is, glo ek. Want as hulle in God moet glo, dan moet hulle al daar die sondige weer, moet hulle versaak. En hulle wil nie, want die mens is lief vir die sonde. En ek glo om ateëste te wees, om te sê ek ateëste is ook maar om weg te hardloop van God af. Maar ons bid vir ieder en elke so ene wat so voel, want ons weet dat die karakter van God is verkeerd voorgestel in hierdie wêreld. En ons hoop en bid dat die Here ons as instrumente sal gebruik om tot hierdie mense te kan spreek en hulle te wys hoe liefdevol ons leermeester is en nie die God is wat die wêreld en wat die Christendom deesdae weerspeel nie. Dit bring ons dan nou by Maandag, dankie leraar vir Sondagse gedeelte. En Maandag is voortvlugtig. Nou Genesis 27, 28, 29 praat van die verhaal van Jakob en Esau en van Isak. En wat basis hier gebeur is, Isak is oud en hy is blind, hy kan nie meer mooi sien nie. En hy weet hy is op pad uit en hy wil graag sy eersgeborene wie Esau is, wil hy graag sien en hy sê vir hom, gaan jag vir my, want hy was ons die jagter gewees. Jakob was die skaapwagter, die ou wat ook by die huis geblei het, die dinge by die huis in stand gehou het. En hy sê, gaan slag vir my bokkie, bring dat ek kan eet, dat ek jou kan sien, sê Isak nou vir Esau. En Jakob se ma hoor dit. En dit wil voorkom, sy hou nie baie van Esau nie. Sy hou baie van Jakob. En sy voel Esau verdien hierdie eersgeboorte reg. Jakob is 'n beter ouetjie. Hy verdien dit. En sy gaan so ver dat sy haar kind dan aanmoedig om bedrog te pleeg. Ons ken die verhaal waar hy toen ook Kameel hare gevat het en op sy liggaam gesit het. En sy pa sê, hy sê toe, pa, hier is ek. Is Esau, hy sê, maar jy klink soos Jakob, kom nader. En hy voel hom, hy sê, jy voel soos Esau, maar jy klink soos Jakob. Hy sê, nee pa, hier soos pa sal eet, sy maat toe die kos tot vir hom gemaak, hele komplot. En sy pa spreek toe die seun uit, jy moet nie met hierdie dogters van die Kanaaniete omgaan nie, moet nie vir jou vrou daar so kies nie. Jy moet asseblief daar so na
na Banana Haram toe gaan, na jou maase broer, kan nou sy naam onthou nie, en daar moet jy vir jou vrou gaan kies, en mag jy geseend wees, en eersgebore seun kom op jou, op deur jou sal die nasies geseend wees, deur jou sal die Messias kom. Intussen kom die broer thuis, en hy hoor daarvan, dat Jakob die eersgebore reg, en hierdie groot familieskande, kom met een storm op Jakob af. Sy broer wil hom keel afsny, hy dreig wil hom doodmaak, en hy vat die pad, en hy vlug, maar hy is op pad daar so na sy oom hulle toe, laat sy broer hom nou nie in die hande moet kry nie, en natuurlijk het sy gewete hom verskrikkelijk gejaag, hier het hy sy blinde pa, hy het advantage, nou kan ek die Afrikaanse woord vir advantage nie, hy het advantage gevat van sy pa se swakheid, en hy sy pa bedrieg, en hy is vir sy pa gelieg, hy het skande in die familie veroorsaak, en sy gewete eet hom op, en hy, het word aand, en het raak koud, en is net die sterre by hom, en hy vat een klip, hy het niks anders by hom nie, en hy lê met sy kop daar op die klip, sikkelend met die sterre by hom raak hy in die slaap, en soos wat hy wakker word slaap, gaan hy diep in slaap, en hy kry die droom, hy kry hierdie gesig, en hy sien trappe of verleer, wat opgerig word, van die hemel af tot op die aarde, en die engele wat op en af beweeg, en na bo sien hy die Here. En die Here praat, en die Here sê iets, nou, ons het begin, by Sabbat se gedeelte, om te praat oor skuldgevoelens, oor iets wat jy verkeerd gedoen het, en die skaamte wat die mens ervaar, en ek glo, hy het ook op 'n manier, in 'n sekere sin, probeer van God weghardloop, skaam gekry, skaam voor sy ouers, voor sy familie, voor allemaal wat te doen het met die familie, en vooral skaam voor God. En hier het God aan hom hierdie droom geopenbaar, waar hierdie leer van die hemel tot die aarde is, die engele gaan op en af, en hier verskyn God aan die bokant, en hy sê ietsie, dit is vir my so mooi, dit sê, en kyk, dit is nou Genesis 28 vers 13 tot 15, en kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac, die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee, en jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde, en jy sal uitbrei na die weste en die ooste, en na die noorde en die suide, en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseend wees. Nou hierdie vers 14 is die seëning wat hy baie goed ken, wat herhaal is, wat veronderstel ons begin na die eerstgeborene, wat in die familie oorgeerf is, in jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseend wees, jy sal uitbrei van die weste tot die ooste, en jy sal 'n groot nasie wees, en hy het hierdie belofte baie goed geken, nou hy is skuldig, hy is 'n sondaar, en hier verskyn die Here aan hom in hierdie droom, en die Here herbevestig hierdie belofte, nie aan Esau nie, maar aan die skuldige Jakob, vers 15 van Genesis 28 sê, en kyk, ek is met jou, en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan, en ek sê jou terugbring in hierdie land, want ek sê jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het, wat ek jou gesê het. En ja, Jakob is, wow, ek het nie geweet nie, hierdie is die huis van God. En die volgende oggend staan hy op, en hy bou 'n altaar daar so, en hy gee die plek 'n naam. Maar nou met hierdie hele verhaal en gedagte, kyk ons na die vraag hieronder by die dag wat sê, wat kan ons van hierdie verhaal leer hoe God in Christus daarna smag om ons te bereik ten spyte van ons sondes? En hierdie is my so mooi verhaal. Ja, Jakob was skuldig. Dit is my interessant, nou die naam Jakob beteken bedrieër. En daarom het God later sy naam verander na Israel, nie? Dat in spuite van sy sonde, God na hom toekom, onthou in die tuin van Eden, het Adam en Eva nie God gesoek, nie, en het weggekryp van God af, maar God het gekom en hy het hulle gesoek, dieselfde hierso met Jakob, Jakob het nie na God gaan soek, nie, God het na hom toegekom, die skuldige, en hom verseker, ek is hier met jou, ek is hier vir jou, ek is hier saam met jou, deur jou gaan die nasies geseend wees, die Messias gaan kom,
En ons weet natuurlijk dat die leer het Christus verteenwoordig. En Jesus het self gesê, julle gaan van nou af die seun, die engele op en af sien beweeg op die seun van die mens. So dit is my so een prachtige benadering. Ek weet toe ek begin net om terug te keer naar die Here toe. Die Here het my natuurlijk geroep. Maar ek het nog gedrink, ek het nog gerook, ek het nog dagga gerook en dwelms gebruik en verskillende dinge aangevang. Maar die Here het my nie gelos nie. Hy het my geroep en ek het my hart vir hom gegee, maar ek was nog in 'n situasie waar ek baie vrot was. En die Here stadig maar seker met my gewerk en my gebring deur soveel dinge. Daar is nog baie wat die Here my moed bring. Maar ek is versekerd dat die Here my nie sal verlaat nie. As ek kyk na hoe hy my al vergewe het en my al deurgedra het, gaan hy my nou los tot waar ek nou gekom het? Nooit nie. Broer en suster, ons leermeester leer ons 'n fantastiese les hierso. Dat hy sal ons nooit versaak nie. Hy sal ons nooit verlaat nie. Daar is altyd 'n deur oop om terugkom na hom toe. Hy is angstig, meer angstig om ons te red as wat ons is om gered te word. Het is vir my baie mooi boodskap hierdie. Ietsie wat leraar wil bijvoeg hierso by maandagse gedeelte voor ons dinsdag toe gaan. Ja nee, dit is net fantastisch hoe maak die saak hoe diep ons vastgevang is in ons sonde nie. Godse arm is nooit te kort om ons daar uit te red nie. En dit wys nou net weer vir ons hierso met Jakob en Esau se story, hoe Godse hand nie te kort was om hulle daar uit te gekry het nie. Alhoewel die belofte was in elk geval op Jakob gewees van die begin af, maar die probleem was die moeder wou hierdie ding self uitgewerk het, waar God het op 'n baie beter manier kon uitgewerk het, as hulle net vertrou het op daardie belofte wat God gegee het. So, dis fantasties hoe God ons nooit los nie, en ons altyd nader aan hom roep om ons te red. Amen. So, dan kom ons nou by Dinsdag, en ek hou daarvan hoe Dinsdag bou op Maandag, en Dinsdag sê Rabbi Jesus, en hulle begin daar so met Johannes 1:1 en sê daar seker geen bekende opening in die Nuwe Testament as hierdie versie nie. Maar ek wil sommer dadelik spring daar so na die vraagie toe in Johannes 1:1-14. Wat deel hierdie teksgedeelte ons mee oor wie Jesus was en wat hy hier kom doen het? Wat behoor dit ons te leer oor Jesus as die groot voorbeeld van 'n onderwyser? Nou kom ons gaan lees dit daar, so ek weet dit is baie bekend, maar kom ons gaan lees dit weer en dan kyk ons wat kry ons daar uit. Wie is Jesus en wat het hy vir ons kom doen? Nou in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur, wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die waaragtige lig wat elke mens verlig, was aankom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. En dan kom nog 'n bekende versie. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Nou dieselfde God
wat ons kan zien, wat Adam en Eva in die tuin van Eden gepraat het, en met Jacob in die middel van nergens verskyn, nou as 'n persoon. Die Nieuwe Testament sê dat God in Jesus gepersonificeer is, was. Ons kan van Godse wil en Godse weg leer, omdat Jesus God was. Nou dit praat also van Johannes die Doper wat kom preek het, en selfs die owerstes en die skrifgeleerders het gesien dat daar iets besonders aan hierdie Johannes die Doper was. Maar hy het die pad vir nog iemand groter as hy self voorberei. Iets uitsonderlik spesiaal sou binnenkort verskyn, en hy, Johannes die Doper, sou nie waardig wees om sy skoenriem los te maak nie. Nou, daar in Lukas, as jy gaan lees in Lukas, ek dink Lukas 1, praat het van, Johannes sal groot wees. Maar hoekom sal hy groot wees? Want hy sal die pad reguit maak vir Jesus. En in dieselfde hoofstuk, praat het van Jesus wat sal groot wees, maar omdat hy die Seun van God is. Hier die twee groot manne in Lukas 1. Nou, die volgende dag sien Johannes die Doper nou vir Jesus en verklaar dat hy die Seun van God is. Daar die dag en ook die volgende dag noem hy Jesus die Lam van God. Twee van Johannes die Doper se volgelinge besluit om Jesus te volg. Wanneer Jesus hulle vra waarna hulle op soek is, spreek hulle hom aan as Rabbi, wat vertaal word as onderwyser of meester. Jesus is wel 'n Rabbi, 'n onderwyser, maar daar was nog nooit 'n aardse onderwyser soos hy nie, want hy is God. Wat se lesse kan ons nie van die Seun van God leer nie, want hy is God. Soos daar die teksverse gesê het, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Daar die God wat in die begin by Adam en Eva was, is dieselfde ene wat vir ons verlossing kom bring het. Daarom het Johannes die Doper hom aangespreek as die Lam van God. Die ene wat die sondes van die wêreld gaan wegneem. Dis so hartseer hoe dit in die teks gesê het, hy het na sy eie mense toe gekom en hulle het hom nie aanvaar nie. Want hulle het misverstaan oor hoekom Jesus sou gekom het. Ellen White verwys na Jesus as die grootste onderwyser wat die wêreld ooit gesien het in die Science of the Times van 10 Junie 1886. Trouwens, hierdie onderwyser was God self. As ons in ag neem wie Jesus was, daaronder by die vraagie, waarom maak dit sin om die beste onderrigmetodes van hom te neem vir die onderrig van geestelike waarheid? Hoe leer ons van Jesus dat nie net jou woorde nie, maar ook jou optrede so belangrik is vir onderrig? Nou, ek kan maar net dink aan dat ons van die meester onderwyser moet gaan leer. Dat ons sy beginsels moet gebruik, kan ons nie skeefloop nie. En die ander vraagie, hoe leer ons van Jesus, dat nie net jou woorde nie, want Jesus het nie net gepraat nie, hy was nie soos die fariseers nie. Die fariseers het baie gepraat, maar as jy gaan kyk het na wat hulle lewe wat in hulle lewe gebeur, sal jy sien, dit wat hulle praat en dit wat hulle doen, was twee verskillende goed. Maar as ons gaan kyk na die meester leermeester, dan kan ons selfs in sy optrede dit sien wat hy geleer het, want dit wat hy gesê het, het hy uitgeleef. En dit is van kardinale belang, as ons ook, ons kinders en die mense om ons en die mense in die kerk wil leer, moet ons dit uitleef ook. Want 'n kind kan jy maklik voorsê, doen wat ek vir jou sê, moenie doen wat ek doen nie. Maar 'n kind gaan altyd doen wat jy doen en nie doen wat jy sê nie. Daarom is dit van kardinale belang om van Jesus te leer, want dit wat hy gesê het, het hy ook gedoen. David, wil jy ietsie byvoeg? Ja, dankie leraar Herman. As ons in ag neem Johannes 1 vers 1, 2 en 3,
Wat sê hy, in die begin was die woord was by God, die woord was God, hy was in die begin by God, en alles wat ontstaan het, het sonder hom het niks ontstaan nie. Ander woorde, hy het die mens geskape, hy het die verlossingsplan daar gestel, hy het die verlossing geword, en deel van die verlossing is om ons te leer, om ons leermeester te wees, terug na Eden toe. En dit vraag, waarom maak het sin, dat Jesus die beste onderrigmethodes het? En mean, dit is logisch. Hy is die bron van die verlossingsplan. Hy is die bron van die kennis. En soos wat leraar reeds gesê het, Jesus het nie net gepraat nie, hy het gedoen. Iets wat ons allemaal by kan leer, want het is makkelijk om te praat, maar om te doen, mag die Heer ons genadig wees. Ons beweeg na woensdag toe, een vrou praat terug. Nou, ek wil net die eerste gedeelte van die lesie lees, dit sê, Jesus is die meesterleerder, die ware karakter van God skyn deur sy onderrig, en ook in sy leven. Daarom is een van die evangelieverhale nog merkwaardiger, want dit toon dat wanneer iemand met Jesus terugpraat, luister hy nog steeds. Nou, hier gaan dit oor, die kananitiese vrou, wie sy dogter beseet is van duivels, en sy kom en sy roep die heel tyd vir Jesus om haar te help, haar dogter is siek, help asseblief, en sy aan en aan en aan en aan, en die disciples raak geïrriteerd, en sê, ja, ga toch net weg, Here, want sy aan roep en roep en roep. Dit laat my denk aan, hierdie gedeelte wat ek nou gelees het, toe God aan Abraham verskyn het, toe hy op pad was na Sodom en Gomorra toe, om te kyk, is die sonde so, soos wat gesê word, en God stel hom in kennis, dat hy Sodom en Gomorra gaan vernietig, en hy sê, ach, Here, mag ek toch net praat, as daar 50 mense is, net 50, sal 50 mense is, sal hierdie stad red, hy sê, ja, ek sal die stad red, en hy sê, ach, mag ek maar weer praat, ek is jammer, maar as kan ek weer praat, en so hou hy aan, 10, 5, en elke keer sê die jaar, nee, is reg, is 10, is reg, en die Here laat hom toe, om weer te praat, en weer te praat, en weer te praat. Dit is die type God wat ons aanbid. Soveel anderster as hierdie ander afgode wat voorgestel word in die wêreld, wat altyd kwaai is en moet nie my kom plan nie, hoekom kom steer jy my nou? Dit is glad nie ons God is nie. Toon Jesus dit vir ons ook in die onderhandeling met hierdie kananitiese vrou. Maar eerst kom het, wil het voorkom dat Jesus haar afjak. Nou, daar was groot spanning tussen die Jode en die Jode. Die Jode het natuurlijk al die nie-Jode beskou as onrein. Vandaag as jy in Jerusalem loop en jy kyk een orthodoxe Jood, en hy sien jy is een Christen, hy mag nie eens vir jou kyk nie, want dan gaan hy besmet raak, so hy kyk so, hy hou sy gezicht toe. Want hy is onrein, hy het hulle somme honde genoem, op die grond gespoeg as hulle verby hulle geloop het, hulle het rarig baie min gedink van nie-Jode. En natuurlijk het hierdie Jood, die Kananiete, die Grieksprekende mense, nie baie van hulle gedink nie, gedink, julle dink julle is snops, man, julle is bly die skaapwachters, julle is ouds wat in die op plase werk, julle het geen geleerdheid nie, en hulle het ook niks van hulle gaan nie, so daar is hierdie groot, vooral in Tyrus en Sidon, waar Jesus deurgegaan het, en hy besluit dat hy wil bietjie rust, want hy was nou die heel dag tussen mense gewees, mense genees, geleer, gepreek, en hy het nodig gehad om te rus, en hy gaan by die huis in hierdie sekere streek, waar daar baie groot rassespanning is. En Jesus kom toe daar om te rus, maar hierdie vrou, hierdie kananitiese vrou, kry hom toe. Ons lees het in Matteus 15 en Markus 7, en sy sê vir hom, Here, asseblief, my dogterkie is besete. En hy sê, ek het nie gekom vir die ander mense nie, ek het gekom vir die volk van Israel. En die disciples sê, Here, ja, ga weg. En die Here met haar begin praat, het er natuurlijk nou gedink, ja, hierdie kananitiese vrou, sy is voor op die waal. En daai tyd het vrouwe nie sommer een man, vooral die heidense vrou, een joodse man benader, en as sy het, sou die man moes weggedraaid, hy moet nie met haar praat nie. Sy is heiden, en as sy nog een vrou ook, een vrou het geen status gehad nie. Sy mag haarself nie opdring teenoor een man nie. As een man afjak, moet sy dadelijk omdraai en wegloop en haar gezicht bedek. So sy is voorbarig hierdie vrou, en sy hou aan en hou aan, Here, jag haar weg, en hulle verwacht, maar die Here gaan haar wegjag. En die Here doen amper wat hulle verwacht, hy sê van, nee, dis nie goed,
om die kinderse kos vir die honde te gee nie. En dit is nou een klap in die gezicht. Want dit is hoe hulle beskou is, maar hierdie vrou weet het. En die Heer het natuurlijk geweet wat gaan gebeur. En hierdie les was vir sy disciples gewees. Want toe sê die vrou vir hom, Heere, ja, sy stem saam, ja, Heere, ja. Maar die windjies is bereid om daarom die krummels van hulle meesters, wat van hulle meesters se tafel af te val. Selfs die krummelkies is vir hulle genoeg. Hulle eer die krummelkies. En ek wonder waar het dier die disciples se verstand gegaan, want Jesus sê vir haar vrou, jou geloof is baie groot. Laat het so wees, soos wat jy wil hê het moet wees. En in die selfde uur het haar dochter gezond geworden. Sy by die huis gekom en haar dochter was ontslaaf van die bose geeste en sy het op haar bed gelê. En hier het Jesus een baie belangrike les geleer aan sy disciples en aan ons, wat rasse spanning aan betref. En in een land soos waarin ons vandag lewe, is dit een moeilike ding. Hier is twee nasies wat nie van mekaar hou nie, en het word baie duidelik oor die media gestel. Dit word nie weggesteek nie, dat die een nasie nie die ander nasie kan verdra nie. En hier kan ons sien wat Jesus daarvan dink. Ja, daar was slegte Jode gewees, wat regtig stakkaps was. En ja, daar was van hierdie Grieks predikende, kanonitiese mense gewees, wat die vreselijks, ek meen, hulle het hulle kinderkies in die arms van een afgodsbeeld gesit, wat van eister gemaakt was, wat hulle vuur ondermaak, dat hulle kinders gebraai lewendig op hierdie altaar. Hulle vreselijke ding aangeval. Maar, selfs tussen hulle, is daar kinders, is daar mense van God, vir wie die Heere roep. Die Heere is lief vir ieder en elk een van hulle. En wat vir my so mooi is, hy neem ons geskiedenis, hy neem ons opvoeding, hy neem al die dinge in ag. En selfs, een kanonitiese vrou, sal hy nie wegwys nie. Hier is vir my rarig een baie mooi les wat die Heere vir ons hier so leer wat het aangaan. Ek wil net weer Matteus 15 vers 28 Jesus' woorde. Toe antwoord Jesus en sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof. Laat het vir jou wees soos jy wil hê. En haar dochter het gezond geword daar, van daar die uur af. Nou word die vraag gevra hieronder by woensdag. Hierdie aanhaling, laat het vir jou wees soos jy wil hê. Nou vraag hulle so, wat is die betekenis van hierdie woorde? Van my persoonlik beteken het maar net dit wat jy van my afgevraad. Laat het so wees. Maar die vraag wat die opvolg is, hoe reageer ons echter daarop indien dinge nie gebeur soos ons dit graag sou wou hê nie? So, ek dink daar word anders terug die die skrywer gekyk na hierdie gedeelte wat sê, laat het vir jou wees soos wat jy wil hê. Miskien kan leraar een bietjie ietsie sê daaroor, maar vir my is het basis net wat hy sê, dit wat jy van my gevra het, dit wat jy van my, wat jy begeer, laat het so wees. Natuurlijk die dochter wat genees moet word van hierdie bose geeste. Maar ja, dit gebeur baie keer, dat die Heere nie reageer, dat die Heere nie altyd vir ons gee wat ons graag wil hê, soos ons het wil hê nie. Maar ek het al geleer deur die jare, Gods weg is die beste. Daar is een lied wat my so gaan, Gods weg is die beste. En ek het geleer om op die Heere te vertrou. Partykeer keer is het bietjie moeilik, maar dan herinner die Heere my weer, en laat my oor my skouer kyk en sê, onthou jy daai tyd, onthou jy daai tyd. So ja, soos my maal gesê het, jy moet leer om nie jou ma te luister, jou ma is altyd reg. Ja, wel 99% van die tyd is my ma reg. Leraar Herman, ietsie wat leraar daar wil bysit, voor ons na donderdag toe gaan, Ja, ek stem ook saam dat Jesus het natuurlijk geweet wat sy begeerte van haar hart daar so. En dit is in Godse goedste wil om ons gezond te wil hê en om ons te wil genees. Maar daar is baie keer dinge in mense lewe wat ons graag wil hê, maar dit miskien nie in Godse wil is nie. Solank as wat dit in Godse wil is en tot verheerliking van sy naam sal wees, sal dit nooit van ons weerhou word nie. Vooral nie as ons God vra vir die Heilige Gees nie. Want dit is toch wat hy wil hê. Hy wil hê sy gees moet met ons wees. Hy wil hê ons moet gezond wees. Oké, dan kan ons dan oorgaan na
donderdag toe. En donderdag praat van 'n student begryp dit. Nou, Jesus en sy volgelinge het in die richting van Jerusalem beweeg, en net soos Herodes sy oog op Johannes die Doper gehad het, het die owerhede en insluitend Herodes ook sy aandag op Jesus begin vestig, want hy het oral van hom gehoor en gehoor wat hy doen en hoe die mense hom volg, arm is, ryk is, kwesbaar is. Maar Jesus wou vooral hoop aan die wêreld bring. Ek glo ook, hy het baie agtergekom dat die wêreld 'n mispersepsie het oor wie hulle verlosser is. Daarom wou hy die ware hoop, die salige hoop na hierdie wêreld toe bring. Maar teen hierdie tyd was hy bykans seker daarvan dat diegene wat die meeste mag en voorregte alles in hulle vermoë sou doen om daardie sending te kelder. Hulle wou beslis nie hê dat hy sukses moes behaal nie. Ons kan maar net dink wat 'n groot ophef dit was dat die koning gehoor het toe Jesus gebore was, dat daar 'n ander koning gebore was. Wat 'n groot threat was dit nie vir hom nie. Nou die intieme kring van Jesus se leerders, die 12 disippels, het gebleik om aan Jesus se kant te wees. Maar terselfdertyd het hulle iets wat oorbluf voorgekom of blind. In Markus 8, 31 en 33 byvoorbeeld, lees ons dat die leermeester sy volgelinge uitdaag om dinge raak te sien wat vir hulle moeilik is om raak te sien. En ek wil graag hê ons moet dit gaan lees. Daar in Markus 8 vers 31 tot 33. Toe het hy hulle begin leer dat die seun van die mens baie moet ly en verwerp word deur die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerdes en gedood word en na 3 dae opstaan. En hierdie woord het hy ronduit gespreek. En Petrus het hom op sy geneem en hom begin bestraf. Maar hy het hom omgedraai en terwyl hy sy disippels aankyk, het hy Petrus bestraf en gesê, gaan weg agter my, Satan, want jy dink nie die dinge van God nie, maar die van die mense. Daar kan ons sien dat Jesus disippels, wat sy binnekring was, self nog blind was op hierdie stadium. Petrus kon nie die missie gesien het van Jesus, dat hy gekom het om te sterf vir die sondes van die wêreld nie. En dit beteken dat hulle eintlik maar nog geestelik blind was vir dit wat werklik saak gemaak het. Want dit was Jesus se missie. Dit was wat Johannes die Doper in die begin gesê het. Dat kyk, daar is die lam wat die sondes van die wêreld wegneem. So hulle het dit nog nie raak gesien nie. En dan daar in die middel sit 'n vragie. Lees die verhaal van Jesus en die genesing van Bartimeus, die blinde bedelaar. Let op die oorvloedige genade wat Jesus betoon. Nou hierso in Markus 10, 46 tot 52 was Bartimeus daar en hy het uitgeroep, Seun van Dawid, Jesus. En hy het aangehou en hulle wou hom stil maak. Maar toe Jesus het hoor, toe het Jesus hom nader geroep. Al gesê hulle moet hom nader bring. En hy het dadelik sy kleed laat lê en hy het nader gekom. Dit sê daar so in vers 50, en hy gooi sy oorkleed af, staan op en kom na Jesus toe. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelik het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Nou, Bartimeus wou seker graag 'n krulletjie en 'n babaatjie se haartjies gesien het, of die kleur van 'n ryp koringare, maar om te sien behels baie meer as iets fisies. Met ander woorde, hierdie verhaal gaan daaroor om geestelik te sien. Dit gaan daaroor om iets te snap, te verstaan, om te begryp waaroor die leermeester waarlik gaan. Fisieke sig is een ding. Dit is iets baie belangriks. Jesus weet dit. Maar Jesus weet ook
dat het elke mens diepste begeerte is om een nieuwe en beter leven te hebben. In teenstelling met hoe blind sy disciples nog was, maar Jesus sien Bartimeus die seun. Hy roep eintlik uit, seun van David, Jesus. Hy herken hom selfs toe hy nie kon sien nie, in teenstelling met Petrus, wat hom nou al vir 'n lang tyd gesien het en nog steeds nie sy missie gesien het. En ek is dankbaar, dit sê daar so dat Bartimeus Jesus gevolg het op die pad. Nou hieronder sê hulle, lees Hebreërs 5, 12 tot 14. Wat leer ons hier oor ware opvoeding? So kom ons gaan daar so na Hebreërs 5 vers 12 tot 14. Want hoewel julle van weer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestes vermoëns besit, deur die gewoonte geoefen om goed en kwaad te onderskei. So, wat leer ons hier oor ware opvoeding? Ware opvoeding is, ons moet eerst die basiese bemeester, voor ons kan oorgaan tot vaste kos. Is dit nie hoe opvoeding moet werk nie? Jy kan nie die olifant in die eerste dag indruk nie. Jy moet eerst die basiese voedsel gee, voor ons by die dieper dinge kom. David, wil jy ietsie sê oor daar die vraag, wat leer ons hier oor ware opvoeding? Leraar Herman, hierdie vraag word by vrijdagse vraag weer gevraagd, so ek dink wanneer ons daar kom, gaan ons weer na die vraag kyk. Kom ons gaan na vrijdag toe. Vrijdag vir verder is die vraag ons moet gaan lees in die boek Skrede na Christus, na die toets van discipelskap, bladsy 57 tot 65. En ek wil ons kykers en ons luisteraars aanraai, die boekie Skrede na Christus, dis rarig baie mooi. Ek gaan 'n skakel onder sit op ons YouTube-blad, waar jy die boekie in PDF-vorm kan kry. En natuurlik sit ek ook weer die boek Opvoeding daaronder. Gaan laai dit af, gaan lees het. Jy sal nie spyt wees nie. Maar dit sê jy, sorry, die skrywers maak onder andere melding daarvan, dat wanneer ons op die leermeester reageer, sal ons verlang om sy beeld te weerkaats, sy gesindheid te hê, sy wil te doen, en hom in alles te behaag. En dis wat vir my die geheim is. Ander mense kyk na die gebooie van God, en hulle sê, ach man, moet nie dit nie. Maar gelees 'n bietjie Psalm 119, en kyk bietjie hoe skryf die skrywer van Psalm 119, hoe voel hy oor die gebooie. En hierdie is, baie gedeeltes glo ek, as nie die hele ene nie, is deur inspirasie die woorde van die Messias, wat daar hier geskryf is. En dit praat die hele tyd oor die wet, oor die gebooie van God, om God se wil te doen, om sy beeld sy gesindheid te weerkaats. Ek wil julle regtig aanraai, gaan bietjie stadig deur Psalm 119. En wanneer mens dan Christus voor oog hou, terwyl jy mens dit lees, en dit wat die Here vir ons gedoen het, en hoe lief hy ons het, hoe meer ons hom aanskou, hoe liewer word ons vir hom, hoe meer besef ons, hy het ons eerste lief gehad, en wat hy alles vir ons opgeoffer het. Kom ons gaan na die vraag van bespreking toe. Die eerste vraag, ons het 4 vraag, is soos volg. Dit sê, net soos God met Adam en Eva en Jakob gepraat het, so praat Jesus met ons. Hy konnekteer met ons diepste begeertes, en hy ontstig ons, soos met Bartimeus, om weer te besin oor wie ons is en waarheen ons op pad is. En die lig hiervan bepeins hoe ons die Bybel aan ons kinders en vir mekaar leer. Wat is die verskil tussen middelmatige Bybelonderrig en die vasparade soort wat werklike verskil maak in mense se lewens? Nou wat ek graag daar wil noem, miskien kan leraar ook ietsie noem, is 'n mens gaan nie die Bybel, soos hulle hierso sê, vasparade studeer, as jy nie lief is vir die woord nie,
as jy nie begeerte het daarna nie. Ek het op skool goed gedoen in vakke waarvan ek gehou het. Die vakke waarvan ek nie gehou het nie, ek het nie goed gedoen daaraan nie. En ek dink dit is so met ons allemaal gewees. So mens moet 'n liefde hê vir die woord van God. En dit kom van God af. En ek bid het gereeld, Here, gee my 'n dorse honger vir u woord, dat u woord vir my wees. En die Sanne Psalms ook so ietsie, so soet jenig. So leraar, weet jy of leraar 'n antwoord wil gee of 'n bydra in sake daai eerste vraag by Vrydag nie? Ja, ek wil graag. Want daar so is 'n middelmatige Bybelonderrig wat mense nie lei na om honger te word vir die woord nie. Amen. Daarom moet ons ons kinders van jongs af leer om daar die honger te kry vir die Bybel. Ons moet hulle so hanteer sodat hulle die mooi in die Bybel sien en die mooi lessies wat daar uitkom. Nie as 'n verpligting nie, soos jy gesê ook as jy gewoonlik die vakke wat so wat die onderwyser so streng was, was die vakke wat 'n mens nooit van gehou het nie en dan doen jy ook nie goed daarin nie. Maar as ons ons kinders met liefde benader, daar die liefde van die Bybel inplant in hulle, dan sal hulle op die Bybel meer en meer studeer en daar die hongerte deur die res van hulle lewe ook hê. Amen, leraar, die onderwyser speel 'n baie groot rol, nê? En ons moet het besef. Ons moet nie probeer om die Bybel ons kinders se keelgate af te druk nie. Ons moet 'n mens moet die kinders sê voordat jy nie goeie navorsing gedoen het hoe om met kinders te werk nie. Ongelukkig, ek het nie gedoen nie en ek het baie foute begaan. Dit is so belangrik om die regte tipe onderwyser te wees. Om 'n liefde vir die woord van God te kan kweek. Maar die Here is ons genadig. Hy help ons daarom en van ons foute kom nie deur nie. Maar ja, ons hoop ons kinders leer op ons foute. Vraag 2. Is die vraag oor wat jy wat is die vraag oor waar jy op jou lewenspad is 'n suiwer persoonlike vraag, okay? Of kan dit dalk van waarde wees om hierdie vraag met mense te bespreek op wie jy sterk vertrou? Hoe stel die beeld van die kerk as liggaam van Christus dit voor dat ons 'n gesprek met ander kan hê sodat mense in kontak kan kom met dit wat Christus wil hê jy moet wees? Ja, die rol wat die kerk speel is uiters belangrik. Ek sal moet kan gaan na my broers en susters toe en vir hulle sê, ouens, ek het hierdie sonde waarmee ek sukkel en ek wil hê julle moet vir my bid. Maar nou kom ons weer daar by Sabbat se gedeelte waar het praat van 'n mens kry skaam. Maar as mens daai vrymoedigheid kan hê, as mens daai tipe verhouding kan hê as die liggaam van Christus, dat 'n mens in vrymoedigheid ook met mekaar kan praat, met mekaar kan deel en sê, Here, bid vir ons asseblief. En dat het so kan geskied dat daar geen veroordeling sal wees van enige kant af nie. Ai, mag die Here gee dat ons dit kan bereik. Leraar Herman, iets wat leraar daar wil byvoeg? Ek hou van daardie vraagie hoe hulle dit uitbeeld. Kan ons in ons kerk na mekaar toe gaan en vra, waar staan jy in jou lewenspad vandag? En as daar kan dalk mooi antwoorde daar uitkom of kwelpunte kan dalk uitkom. Maar as daar nie veroordeling is nie, dan sal ons mekaar kan help om op die regte pad te kom. Of miskien sal iemand sê, Jesus, my werk hou my so besig dat ek nie 'n lekker verhouding met Jesus kan bou nie. Wat moet ek doen? Dat ons mekaar kan raad gee oor wat om te doen. Dit sal fantasties wees as ons swakhede miskien met mekaar kon deel en raad kon gevra het sonder veroordeling. Mag God ons, soos jy sê, lei dat ons wel dit kan doen. Weet leraar, wat dink ek wat kort mens, as ons as gemeente, ons moet ophou om mekaar net een keer 'n week te sien by die kerk. Ons ken mekaar nie. Ons moet by mekaar uitkom. Ons moet by mekaar begin kuier. Ons moet begin van huis tot huis gaan, soos wat die disippels gedoen het. Die Here gaan nie kom voordat ons weer in daai toestand is, as wat het was toe die disippels, toe die eerste Christenkerk die evangelie so in die wêreld gevat het nie.
Kom ons gaan na vraag 3. Ons het donderdag geleer dat die oomblik toe Bartimeus kon sien, was hy verlos van sy fysische en geestelike blindheid. Hy het Jesus gevolg op pad na Jerusalem. Op hierdie pad het hy elke dag van die leermeester se wysheid gehoor. Ons kan nou aanneem dat hy Jesus se beeld wou weerkaats, sy gesindheid wou hê, sy wil wou doen. So skree na Christus dit stel, waarom sou iemand vreugde daaruit put om 'n hoër standaard te volg, soos wat Jesus in die bergpredikasie verkondig het? Wow, dis 'n baie interessante vraag daar. Hoekom sal iemand dit met vreugde wil doen? Want as gevolg van Christus, as gevolg van wat God vir ons opgeoffer het, sy groot liefde vir ons, ten spyte van onsself. Dis wat my so lief maak vir my vrou, dat sy nog steeds lief is vir my. En weet jy, niemand ken my beter as sy nie. Sy weet wie en wat ek is, maar sy is so lief vir my, sy sal haar lewe vir my gee. En ek dink in dieselfde sin, die liefde van Christus vir my, ek begeer om sy wil te doen. Dit maak my seer as ek kort skiet. En om in sy voetspore te volg, is vir my vreugde. Leraar, iets wat leraar wil bysê daar? Ja, ek wil graag gesê het, soos Bartimeus kon jy dadelijk die fysische blindheid wat weg is gesien het. So, Bartimeus het iets daadwerklik gesien wat Jesus vir hom gedoen het. As ons as Christene maar net kan besef dat dit wat hy op die kruis gedoen het, was baie meer as wat hy vir Bartimeus gedoen het, dan sal ons ook daar die toegewydheid toon om hom ook te volg in daar die hoë standaard. Amen. As ons maar net besef wat hy vir ons op die kruis gedoen het, soos Bartimeus besef het wat hy aan sy sig gedoen het. Amen, amen. Vraag 4 sê, bedink weer donderdag se laaste vraag. Hoe leer ons onderskei tussen goed en kwaad? Hoe definieer ons goedheid en boosheid? En waarom is dit wat ons met kennis doen? Dalk selfs belangriker as om bloot die kennis te hê. Vooral as jy kyk na die Jode, die skrifgeleerdes, hulle is genoem skrifgeleerdes, want hulle die skrif geleer, teen 12 jaar oud moes hulle hoofstuk uit hulle koppe uitsê. Hulle het hierdie kennis gehad, maar hulle het niks daarmee gedoen nie. Hulle was soos hoorders gewees met die waarheid. En dit is op einde van die dag veroorsaak dat hulle die Messias misken het en hom verwerp het en hom gekruisig het. So dit is baie, baie belangrik. Dat ons handel volgens die kennis, as om net die kennis te hê. Ek dink is gevaarlik om kennis te hê en nie dan volgens te wandel nie. Lera? Ja, verseker. Ek dink is belangriker wat ons daarmee doen as om dit te ken. Yes, baie beslis. Want soos ons nou gesê het, Jesus was 'n dader, nie net 'n prater nie. Yes. En hoe gaan ons ooit weet wat goed en kwaad is, sonder om die skrifte te ondersoek? So dit is belangrik om die skrifte te ondersoek, om te sien wat is goed en kwaad. Maar nog 'n punt van hoe weet ons wat goed en kwaad is, een van die Heilige Gees se doele is om ons te oortuig van sonde. Yes. So daar die bestudering van die woord moet gepaard gaan met die inwerking van die Heilige Gees. Dit moet 'n hartswerk word. God wil met ons harte werk. Yes. So, al ken ons wat is die 10 gebooie uit ons kop uit, maar as daar die dade wat daar uitvloei nie uit die hart uitkom nie, het Ellen White gesê daar so in Christ's Object Lessons hoofstuk 7, dat as ons dit gaan doen net omdat ons dit moet doen, is dit asof ons dit glad nie eers gedoen het nie. Want dit moet uit die hart uitkom. Dit moet 'n hartswerk wees. Daarom, as ons met mense opwerk, ons moenie begin met die principles nie. Ons moenie begin met dit is reg, dit is verkeerd, dit so jy moet lyk, of so aan nie. Nee, ons moet begin met die hart te werk. Want dit is hoe Jesus dit gedoen het. Hy het met die harte gewerk. En as ons met die harte werk, dan sal daar die principles nog steeds uitkom, maar dan kom het uit die hart uit. Amen. Soos sierdeeg wat ingemeng is in die meel,
werk het van binnen af buiten toe. Amen, amen. Die Bijbel sê baie duidelik, wanneer kom een nieuwe testamentiese geloof, ware levendige geloof, het sê, ons glo met die hart. Het is een hartsaak. Het is een diep binnen hartsaak. Het is nie een buitending nie. So, ja, leraar, baie dankie, dat leraar bij ons aangesluit het. Het is altijd so interessant om al leraars se kennis en insa, dat is leraar met ons deel. Ons sê ook baie dankie vir elke kijker en luisteraar wat saam met ons ingeskakel het. Ook vir elkeen wat vir ons een bijdrage gee. Ons wil julle vra asseblief die van julle wat julle pad kan vind, om vir ons een bijdrage te gee, om ons te help asseblief, om ons toerusting te verbeter. Soos wat ek kan sien, is die synchronization tussen my lippe en die video nie altyd soos wat het moet wees nie. So ons wil graag ons diens verbeter, ons bediening verbeter, en as jy ons kan sien met waarmee jy geseen word, sal het goed wees. Ons besonderhede daarvoor is ook hier onder gelaat op ons YouTube blad. Druk asseblief die duimpje op knopje, dat ons kan sien, jy hou daarom daarvan, as jy nie van iets jy hou nie, los vir ons kommentaar en sê, nee man, asseblief, toch kan met jou hare, of wat het ook al sê, ons wil baie graag van julle hoor. Hierdie vraag wat ook op elke dag gevra word, help ons en antwoord saam met ons die vraag, jy kan het doen op ons YouTube blad, op ons Facebook blad, en ook op ons webtuiste. Al die skakels is hieronder vir u gelaat. Broers en sisters, voordat ons tot ziens sê, kom ons vraag vir leraar Herman om vir ons af te sluit met gebed. Kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons hierdie lesie weer kon studeer het, dat ons nog meer lesies kon geleer het van die meesteronderwijser. Heer, daar is nog so baie ander lesies wat ons kon leer, ons het dit nie uitgeput in ons studie nie. Maar Heer, help, laat ons soos Jesus nie net daarvan sal praat nie, maar dit ook sal doen, dit wat ons leer. Heer, help ons om beter volgers van U te word, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, leraar. Nou maar goed dan, tot volgende week. Godsryke seën.